Soos dit ons gewoonte is, liaseer ons die inligting. Einstein is steeds by die spelling igloo. Ons gaan nou die letter P doen, wat deel is van die konsonantegroep. En kom ons dink watse tipe klank gaan die P voortbring. P. Kan julle amper hoor hoe het die kat se pote op die mat geland? Natuurlik, dit is 'n plofklank of 'n eksplosiewe klank as jy die groot woord wil leer. Die sin wat hiermee verband hou is Piet buis, en dadelik is P ons eerste lettertjie in die sin. Piet buis, die golfer terg die kat by die berge. P, P is dus 'n eksplosiewe plofklank. Sing die alfabetliedjie en kry die letter P. Bou dit onder op die bord en dui ook die klank aan P wat reg bo die letter staan. Ons muurkaart dui duidelik aan, dit is 'n baie eenvoudige letter. Die goeie rede hiervoor is, ons klankdeel is gereis. Dit werk dus presies dieselfde in Afrikaans en Engels met dieselfde assosiasieprentjie. Ons beweging is die letter P sê P vir pen en jy maak of jy in die lug teken met 'n pen. Ons gaan nou 'n woord skryf met die letter P in. Hierdie keer vra ek vir julle 'n woord waar ons nie met 'n P begin nie, maar wel met 'n P eindig. Kom ons luister mooi na die woord dip. Klap dit op die arms uit. D, E, P. Leerders moet reeds al drie klanke ken, aangesien ons dit reeds behandel het. Bou dit op die borde. T, E, P. Nou doen leerders onafhanklik die omskakeling na die letters D, I en P. Sien julle dat ons die konsonant in die begin of in die middel of in die einde van die woord kan gebruik? Dit is natuurlik 'n toedeur en daarom ook die kort I-klank, maar wees versigtig. Ek herinner julle, die letter I in Afrikaans het net twee kortklanke. Dit het nie soos die Engelse vriend 'n lang klank nie. Maak seker leerders verstaan, ek dip my broodjie in die sous, dat hulle die betekenis van die woord altyd in konteks verstaan en toets leerders deurlopend of hulle wel hulle eie sinne kan skep om vir jou die betekenis te verduidelik. Nou gaan ons 'n woord lees. Hierdie keer het ons nou weer met die letter P begin. Kom ons klap. P, A, N. Hoe weet ek dis A en nie A nie? Ek weet dis A. Dis die kort klank, want dit is in 'n toedeur. Nou skryf ons die klanke neer. P, A, N. Pan. Weer eens handhaaf ons die ritme. Die letter P sê P vir pen en maak of jy in die lug skryf met 'n pen. Herken die letter P in woorde, maak seker jy kan die leeskaart lees en die lettervorming en sleutelbordaktiwiteit onafhanklik voltooi. Daar is kopiereg op al ons produkte.